Goeiedag. Vandag se woordspieeloordenking vanuit die Nuwe Testament kom uit Handelinge hoofstuk 8. My tema is gaan loop langs die wa en ek lees vir jou vers 29 tot 31. Toe het die Gees vir Filippus gesê: "Gaan loop langs sy wa." Filippus het nader gedraf en gehoor dat die man uit die profeet Jesaja lees. Hy vra hom toe: "Verstaan u wat u lees?" Die Ethiopiër het geantwoord: "Hoe kan ek as iemand dit nie vir my verduidelik nie?" Hy het Filippus toe mooi gevra om op te klim en by hom te kom sit. Filippus, as jy nou mooi onthou, is een van die sewe mans wat uitgekies is deur die apostels daar in Handelinge hoofstuk 6, wat geesgevuld was en wat moes help met die uitdeel van die kos aan die wees en weduwees. Nadat die vervolging nou uitbreek onder Saulus, wat nou die vervolging dryf nadat Stefanus gestenig is in die vorige hoofstuk, vlug Filippus uit Jerusalem uit en hy begin die goeie nuus van Jesus verkondig waar ook al hy kom. Die Heilige Gees stuur hom dan na 'n sekere pad toe waar langs die minister van finansies van Ethiopië reis op pad terug na Ethiopië toe. En ons lees dat Filippus net langs die wa geloop het en op die regte tyd het hy die regte vraag gevra. Die Ethiopiër het sy hart oopgemaak en Filippus kon met hom die goeie nuus van Jesus deel en die man kon Jesus aanneem en gedoop word. Kan ek gehoorsaam wees om net langs mense te begin loop? By die werk, by 'n braai, bure, in die samelewing, net deur my lewe en my woorde die regte vrae te begin vra en die regte vrae te begin losmaak by mense, maar dit gaan vra dat ek langs hulle loop, dat ek langs hulle sal wees, dat ek teenwoordig sal wees. Uit hierdie voorbeeld uit is dit baie mooi vir my om te sien dat God was klaar besig met hierdie Ethiopiër gewees. Filippus wat langs hom kom loop het, was toe net die instrument gewees waardeur God vir hom die goeie nuus kon oopbreek. So sonder om vir almal te wil preek, kan ek langs mense begin loop en vir hulle bid en vertrou dat God reeds in hulle lewens werk, maar dan kan ek sensitief wees om vrae te begin vra sodat daardie mense op die regte tyd, soos wat dinge in hulle lewe dalk deur God gewerk word, die vrae vir my kan vra en vir my weer kan begin vra en ek kan dan reguit met hulle deel en vertrou dat hulle wedergebore sal word. Kom ons wees sensitief vir daardie oomblikke, maar ons moet langs mense stap en vir mense bid sodat die Here hulle harte kan oopmaak op die regte tyd. Kom ons bid saam. Heilige Gees, maak my oë oop, maak my ore oop om te sien en te hoor wie U vir my wys om langs te loop en om dan sensitief te wees vir U leiding, om die regte vrae te vra en dan ook op die regte oomblik die evangelie te kan oopbreek en te verduidelik vir daardie persone. In Jesus naam, amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê. Die Here seën jou.